My word, julle. Oh my word, ek kry skoon warm. Ja, ek kry skoon warm in hierdie middel van die storm kry ek warm. Ek kan dit nie glo nie toe ek nou Anay se comment sien, toe ek soos, "What? What?" Toe gaan kyk ek gou-gou op Netwerk 24 en oh my word, daar is my naam lewensgroot in die lysie. Ek is soos van, wat? Little old me hierdie kant van die wêreld, just little old me wat my samosas maak op TikTok en al my videoetjies in die strate. Iemand moes my ingeskryf het. Dit was definitief nie ek nie, want ek het gesien daar jy moet soos inskryf om deel te wees. Jo, ek kry so warm nou. Ek kry so warm. Hierdie is so cool. Nou gaan kyk as jy die Netwerk 24 app download op jou foon. Jy kan stem daarso, maar jy moet 'n subskripsie hê, want jy moet sign in. Ek voel nie dat daar vir my moet gestem word of dat ek moet wen nie. Ek bly nie eers meer in Suid-Afrika nie, so ja, ek voel iemand in Suid-Afrika verdien om te wen en ek het ook gesien Mel die storieverteller is daarop. So gaan stem vir haar of vir enige van die ander TikTokkers daarop. Net vir my so cool dat ek ook daar is. Julle weet, little old me. Anyway, baie van julle het gevra oor Storm Jocelyn. Storm Jocelyn, Jocelyn hier buite. So ja, hopelik waai ons nie weg vanaand nie, maar ja. Hierdie het nou nogals my aand gemaak, ek moet sê. Just little old me hier in Skotland making random videos. Ja, en nou is ek daar op die Netwerk 24 en Huisgenoot. Ag, julle, dit is nogals baie cool. Is nogals baie cool. Hoop julle elkeen het 'n heerlike aandjie. Bye.